Kinders van die Here, mense op die aarde praat in hierdie dae oor die koms van die Here. En dit laat mense terugdink aan die donker middeleeue toe die Christene so vervolg was. Daar in die katakombes in Rome, die grafte, kry mens nog hierdie geskrifte en een opvallende geskrif is dit: Maranatha, die Here kom weer. Maranatha, die Here kom. Dis waaraan u en ek vashou. Dis die hoop van ons as Christene. Dis die sekerheid, dis die wete, dis die verwagting. Dis wat die Here ons aanmoedig in sy woord. Kyk uit. En as julle al hierdie dinge sien wat gebeur, hef op julle hoofde, want julle weet, julle verlossing is naby. Dis iets om oor te sê, halleluja, prys die Here. Ek kan nie wag nie. En ek wil vandag spesiaal net ietsie uitlig. Wat gaan gebeur daardie dag as die Here terugkom? En jy weet, as ons gaan kyk, en ek hou daarvan om te kyk, wat het die Here Jesus self oor sy koms gesê, en ons kry dit, ons het daardie gedeelte in Matteus 24, die eskatologiese rede van die Here Jesus, en in Markus 13 herhaal dit, en in Lukas 21, is dit amper soortgelyk. Dis hoekom ons van hierdie evangelies praat as synoptiese evangelies, omdat hulle in soveel opsigte ooreenstem. En as 'n mens daar kyk hoe die Here dit vertel, dan begin hy met hierdie woorde oor sy koms, nadat hy vir mense vertel het van al die verskriklike dinge wat kom tydens die groot verdrukking op aarde, sê hy, en dan sal die kragte van die hemele geskit word, en die son sal sy glanse gee, en die maan ook nie by nag nie, dan sal die teken van die seun van die mens in die hemel verskyn, en sal die Here Jesus met groot krag en heerlikheid terugkom, en sy hemelse leerskare sal saam met hom kom. En dan beskryf Paulus vir ons mooi, en dit sluit vir my aan by hierdie koms van die Here. Want wat gaan dan gebeur? Die Bybel sê, daardie oomblik as hy gaan kom, sal die grafte oopgaan, en mense sal hom tegemoet trek die lig in, selfs die wat nog in die lewe is, sê die Bybel. Paulus sê, die wat dood is, sal ons hoegenaamd nie vooruit wees nie, want ons sal saam met daardie mense die Here tegemoet gaan in die lig, om so vir ewig en altyd by die Here te wees. Nou, u weet, nadat die Here Jesus opgestaan het uit die graf, het die grafte oopgegaan en het die dooies opgestaan en het hulle aan verskeie mense verskyn. Dit is niks snaaks dat die grafte gaan oopgaan nie. Dit is wonderlik om te weet, daar waar jou geliefde begrawe is, daar waar Christene begrawe is, daar waar hulle gelei het, daar waar hulle vermoor is, daar waar Christene gesterf het in hospitale, in ongelukke, oral waar, sê nou, het verdrink of wat, daar sal die grafte oopgaan en daar die liggame sal die Here tegemoet trek in die lig, en ons wat in die lewe oorbly, sal saam met hulle die Here tegemoet gaan. En dan sal ons saam met die Here wees. Nou wonderlik dat daardie woord wat die Bybel gebruik vir daar gaan 'n ontmoeting in die lig wees, is die Griekse woord apanthesis. En dit in sy betekenis dui daarop, dis soos 'n magistraat wat gekom het na 'n dorp toe om sy posisie daar te kom inneem en hoe hy verwelkom word deur al die mense. En net so hierdie beeld en hierdie woord gebruik die apostel in 1 Tessalonisense 4 vers 17. En hy sê daar sal 'n ontmoeting wees in die lig. En daardie woord is die woord apanthesis wat beteken die bruid, ons wat in die lewe is en hulle wat vir die Here wag in die graf, sal die Here tegemoet gaan in die lig. En so sal die bruidegom vir altyd by ons wees en saam met ons wees. En vir my lig dit iets wonderliks uit. Daardie oomblikke gaan ons liggame verander word tot 'n verheerlikte liggaam. En jy weet, terwyl ek en my vrou Bybelstudie gedoen het, het ons al reeds
in Abraham se tyd gevind, toe die 3 manne gekom het na hom toe, die engel van die Here, wat die Here Jesus is, en 2 ander engele het hulle gekom na Abraham, en nou gaan maak Abraham 'n uitnodiging tot hulle, en rig hy 'n uitnodiging, en sê, kom sit aan, dat ek eers julle voete kan was. En daarna stuur hy sy slaaf, om 'n jaar oud kalf te gaan vat, en te slag, en vir hierdie manne iets voor te berei. En weet jy, daar vind ons al reeds die verheerlikte liggaam, dat die verheerlikte liggaam iets is, wat jy het, wat nog steeds behoeftes gaan hê, want daardie manne het geëet, en daardie manne se voete is gewas, dit was hemelse wesens, en net so met die Here Jesus, toe hy in 'n verheerlikte staat opgestaan het, sien ons, dat sy liggaam 'n verheerlikte liggaam was, dat hy nog steeds geëet het, en dat hy nog steeds, Thomas het sy hand in sy sy gesteek, dit was materieel, dit was voelbaar, maar tog was dit 'n verheerlikte liggaam, wat deur materie kon beweeg, deur die toedeur het hy beweeg. So wonderlik is dit, die liggaam wat ek en jy gaan hê, die oomblik, as die Here gaan kom, is dit nie wonderlik nie. Weg is al hierdie gebondenheid, weg is hierdie gebrokenheid, weg is die spiraal van verganklikheid waarin hierdie aarde gekoppel is, en ek en jy is in die teenwoordigheid van die Here, is dit nie iets om na uit te sien nie, is dit nie iets van onbeperktheid. Die mens wil so graag onbeperkt wees, die mens wil so graag nie doodgaan nie, die mens wil so graag lewe vir altyd, die mens wil altyd graag gaan doen, hy hou nie van boundaries nie, ons wil alle grense verplaas, maar in daardie oomblik, gee die Here vir jou iets wat alle grense verplaas, gee dit vir jou iets, amper kan 'n mens sê ondenkbaar, jy is klaar, jy is los, jy is vry, en jou liggaam is vry, nuut gemaak, gesond gemaak, ag, ek kan nie vir u uitspel wat is alles nie, en weet jy wat vir my so wonderlik is, wat ek met my vrou deel, is hierdie woorde, dat in daardie oomblik, ons weet nie hoe gaan dit werk, die Bybel sê, aan die einde van die tye sal die hemel en aarde met 'n gedruis verbygaan. Iemand het 'n boek geskryf, die skeikunde van materie, en het gewys dat dit so sal gebeur, net versteuring van elemente in die atmosfeer, dan brand die hele atmosfeer, die hemelruim alles, tot die see kan brand, as net van die elemente versteur. Maar waar gaan ek en jy in daardie tyd wees? En 'n antwoord wat ek vir myself kon uitmaak, ons sal in die teenwoordigheid van die Here wees, want ons sal altyd saam met hom wees. Is dit nie wonderlik nie? Hy kom, daardie woordie, apantese sê vir jou, dis 'n ontmoeting met jou Here, dis 'n saam wees met jou Here, dis 'n ontvangs van jou Here, sodat hy by ons is, en ek en u saam met hom. Die tyd kom, dat dit gaan gebeur, en ek wil afsluit, ek wil vir u vra, as die Here vandag sou kom, as die Here vanaand sou kom, as die Here in hierdie dae sou kom, waar is u? Hoe gaan u wees? Sal u hom kan ontmoet? God wil hê, dat jy gereed moet wees. Kom ons, wees nie net vol opgewondenheid en dankbaarheid nie. Is jou lewe reg om die Here te ontmoet? Kom ons bid saam. Here, ons dankie, dat ons weet, dit is 'n verskriklike groot ding wat met ons gaan gebeur, 'n verandering, soos wat ons nog nooit ervaar het, en ons weet, Here, daardie dag kom, het vir ons gesê, dat ons die Seun van God sal sien, saam met die hemelse skare kom, in al sy heerlikheid, en ons sal verander word tot ook 'n wese van heerlikheid, op daardie dag van verheerliking. Ons prys u daarvoor. Ek bid dat mense sal inkom na u toe, dat hulle harte sal oopmaak vir u, want ons gaan nie deel hê in hierdie dag, tensy ons nie kinders van u is nie. Here, u wil hê ons moet 'n sterk verhouding met u bou, u wil hê die bruid moet gereed wees vir u, Here, u wil hê ons moet gekleed wees. Help ons daarin, gee vir ons krag, mag ons na u Gees luister, mag ons na mense luister, mag ons uitgaan om vir mense te vertel van die Here Jesus. Ons dank u daarvoor, in Jesus naam. Amen.